Oh, dat breek ik af. Ja, zeg. Ah, mooi lijkt dit. O, goeiemiddag, maats. Dit is lekker om jullie te zien. Mens, ik heb verlede week nog met jullie gepraat. En, och, het was lekker. Ik heb bijna jullie verlang. Zo, op een Moses is bezig om een mankie te maken. Mijn heel eerste mankie. Ik wil dit toch al die jaren doen. En toen ik voor mij van hierdie riete gaan koop en lekker gaan dun snij, gaan zien hoe lijkt dit daar. En kijk hoe lijkt mijn mankie. Maats, is dit nie nice nie? Wat een geetje, Kusa? Hij wil niks weet nie. Nou ja, maats. Nou dat ik hierdie mankie gemaakt heb, wil ek julle een story vertel, want dit laat my nou dink aan een story. Maar voordat ons die story vertel, moet ek seker vir Jacusa iets gee om te eet. Sê julle is vir een narkie. Lekker man, lekker. O, ek is baie lief vir narkies ook. Hierdie tyd van die jaar. Mense. En dis nie baie soet nie. Ja, ek weet. Tot hy gooi dit al. Dis bietjie soef. Oh. Waar kry ons daai narkie? Ek gaan hom eers een kant sit. Mense, wel, laat ek eers 'n slukkie van my tee vat. Lekker, ryk en soet. Nou ja toe, maats, kom ek vertel julle die story wat ek nou aan dink, nou dat ek my mankie sien. Het laat my nou dink aan een ou story wat uit die Bybel uitkom, en het kom in die boek van Exodus. Die Exodus is natuurlijk, soos julle weet, die tweede boek in die Bybel. Jou voor, ek het my Bybel altyd by my. So as ek voor in die Bybel, is Exodus, jy krijg jou eerste boek is Genesis, en dan krijg jy Exodus. Nou my story kom uit Exodus uit. Dit is oor Moses. Selfe naam is ek, ne? Opa Moses en Moses in die Bybel. Ja, Moses was een slim man gewees. Maar kom ek vertel julle, waar kom hy vandaan? En hoe het hy in die Bybel ingekom? Jong, die story gaan eindelijk oor dat papa en mama, oma en boetie, en sissie, en opa, en anties, en oomies, julle familie en gesin, vir julle baie lief het. Nou kom ons kyk, wat het Moses sy ouers gedoen. Nou, in daai jare, was daar die Egiptenare, dit is nou in een groot land, nee, daar was twee nasies, dit is Egiptenare, en in beheer van die Egiptenare, is die koning, hy was die Faro, noem hulle hom, ne? En dan, die mense wat by hom was, wat moes werk on hulle, is die Israeliete. So, Faro was bietjie bang, die Israeliete, dat hierdie groot nasie, wat by hulle bly, bietjie te groot word, en hy is bang, ja, wacht, ek vertel een story, hy is bietjie bang, dat die Israeliete, te veel mense gaan wees, en dan, as die ander lande hulle aanval, ne, kom beklei, dan gaan die Egiptenare vir hulle help. Farao en sy manne het toe een terrible, akelige plan gemaakt. Hulle het eers gekyk, dat hulle al die Egiptenare kan gebruik vir slawe, en hulle laat swaar kry, en dat hulle nie, jy weet, dat hulle maar net minder word. Hy kon nou wena, hulle het meer geword, en hulle het hard gewerk, die Israeliete, en hulle het sterk geword, sterk, fris manne, en Farao het banger geword. Toe het hy een terrible, terrible, akelige plan gemaakt. Mensies, maats, julle gaan nie glo wat het hy gedoen nie, sit nader, kom nader en vertel ek julle. Hy gaan en hy maak een bevel, met ander woorde, hy sê toe daar vir die hele land wat moet gebeur, soos vir sy polismanne, ne, vir sy soldate, hy sê vir hulle, ek wil hê, julle moet alle babaikies, maar seentjies, nie meisies nie,
al die seentjies wat pasgebore is, met ander woorde, so klein babetjie, as julle hom kry, moet julle al die boetie babetjies doodmaak. Julle moet hulle somme, daar was hierdie prachtige groot rivier, en julle moet somme hierdie babetjies vat, en gooi hulle net daar in die Nyl, en nee, dat hulle maar moet verdrink en doodgaan. Dis terrible, nee maats, kan jy dink om so iets te doen? Hy Farao was lekker stupid, dink ek. Maar dis wat hy gedoen het, want hy is toe bang dat daar te veel mense, te veel Israeliete gaan wees in sy land. So gebeur het toe, dat sy soldate gaan recht hier die land, en hulle soek al die babakies, die sienkie babakies. En hulle gryp het weg van mamas af. Die mamas probeer nog keer, nee, nee. En hulle hou die babakies vast. En hulle sê, nee, asseblief, moet nie my kind doodmaak nie. En die soldaten stamp die mamas en die papas weg en sê, gaan weg, jou stupid mens. En hulle vat die babakies, somme daar in een trokkie in een wa, en hulle gaan by die Nyl. Hierdie is lelik, maats, dis nie een mooi ding. En hulle toe die babakies daar, somme so doodgemaak. Hey, mens, dit is terrible. Maar, Moses, sy mama en papa, het gehoor van dit, dat hierdie soldate van die Farao die babakie soek en doodmaak. Nou was die mamakie verwagtend, en toe die babakie gebore word, toe sit die seentjie en sy weet, oh, hier is moeilikheid. Hier kom moeilikheid. En hulle gaan toe en hulle vat die babakie, want Moses se mama en papa was baie slim. Hulle gaan toe, hulle maak 'n mandjie soos dit, bietjie baie groter, en hulle vat die babakie. Wag, ek het moet ergens. Ah, ek het mos 'n poppie hierso. Kom ons sê maar net, hierdie is Moses. Dis nou nie 'n mooi Moses nie, nee. Wat dink jy van Moses? Ja, ek weet. En hulle vat vir Moses, en hulle sit, toe hy nog een babakie was, hy is 3 maande oud, en hy begin skreeu, en oh, en hulle weet toe, hulle gaan nie meer vir die babakie in hulle huis gaan wegsteek nie, nee. Toe gaan sy die mama, en al hart was baie seer, sy sit vir Moses, binnen in die mandjie, ah, is 'n kombersie, en sy vat 'n kombersie, en sy maak vir Moses, lekker toe, daar sit, as Moses in die mandjie, sien julle, so mooi mandjie, en die mandjie kan nie sommer net op die rivier dryf nie, sy toe gegaan en hulle pik om die mandjie gesmeer, pik is soos in 'n taierige, modderige goetertjies, nee, en as jy het opsit, water kan nie daar deur gaan nie, maats, sy gaan toe, sommer vroeg oggend, dit was nog donker buite, loop sy na die Nyl toe, en sy hou vir Moses so vast, en sy kom by die rivier, en sy sê, Here, help asseblief, beskerm my seun, dat hy nie vermoor word, deur die Farao se soldate nie, en sy gee vir hom so'n drukkie, en sy swinkie om, swinkie sê vir Farao, ach, nie vir Farao nie, vir as Baba seentjie, ja, hy het nog nie 'n naam gekry nie, nee, dit kom nou, en sy vat, die mandjie met Moses, en sy sit het so in die water, en daar dryf het, en die rivier, van die mandjie, daar gaat, in die rivier, nee, daar gaan Moses, daar gaan hy, daar, baie Moses, en die mama huil, sy huil, want daar op seentjie, ek meen, sy is lief vir die seentjie, nee, dis al kind, daai volgende oggend, toe dit nou lig word, toe gaan sy en sy hardloop weer na die rivier toe, en sy hou toe tot waar Moses is, die babetjie, en sy sien, oeps, daar gaan die mandjie binnen in 'n klomp riete in vas, en weet jy wie was daar, by die riete, 'n klomp tannies, wat geswem het, jongerige tannies, en sy hou die story dop, en sy kyk so, man my mastig, dit is die Farao se dogter, en sy klom van haar bediendes om haar wat haar gewas het, mooi gemaakt het, en
Sy maak nog, hulle maak nog so mooi toe hoor sy. Sy hoor 'n baba huil. En hulle allemaal kyk, wat kan dit wees? En die bediendes van Farao se dogter gaan in die rivier in jong en daar kry hulle die mandjie. En hulle kom na haar toe en sy sê, kyk, hier is 'n babietjie in die mandjie. En die Farao se dogter wou bitter graag 'n kind gehad het, nee, maar sy het nie enetjie gehad nie. En sy kyk na die baba en sy sê, maar ek is te jong, ek weet nie om na die kind te kyk nie. Medie het Moses se mama mos nader geloop en sy sien toe maar, ek gaan iets probeer. En sy kom maar deur die bosse en sy sê, ag, o edele Farao se dogter, ek is 'n mama en ek het nie meer 'n kind nie, maar ek kan na die babietjie vir jou kyk gratis. Ek sal heeltemal, ek weet hoe kinders groot te maak. En die Farao se dogter kyk so en sy sê, goed so, vat die babietjie en kyk na haar of na hom, en sodra hy oud genoeg is om nie meer na haar te kyk te word, met ander woorde so 8 jaar, 6 jaar daai ouderdom, dan moet jy hom van my terugbring en hy sal in die paleis groot gemaak word, en ek sal vir jou geld stuur en melkie stuur en chocolates en lekker vars groente en alle goed om hierdie babietjie groot te maak. Moses se mama het haar hom so uit die mandjie uit en sy so dankbaar, sy sê, dankie Here, en van nou af, sê sy, kan ek vir jou Moses noem. Moses beteken 'n geskenk van die rivier, van die water af, en dit is hoe hy sy naam gekry het, Moses. Maats, so het dit gebeur dat ons Here na Moses gekyk het, want hy het 'n plan gehad vir hom. Hy het gegaan en hy het vir Moses teruggegee aan sy mama, en dat hy kan bly lewe. Ek sal eendag vir julle die story vertel van Moses toe hy ouer geword het. Nou maats, mama en papa is ook vreeslik baie lief vir julle, en hulle sal enige iets doen vir julle, enige iets. Jou ouma, jou ooms en tannies, ek het dit vroeër gesê, hulle sal enige iets doen, hulle sal na jou kyk. Maatjies, as julle ooit moeilikheid het of so, of julle weet nie wat nou doen nie, gaan praat met jou mama of jou papa, iemand wat jy vertrou, en hulle sal jou beskerm, hoor. Nou ja maats, dis die story, en ek hoop julle het geniet, en kom ons sê vir die Here dankie, né, dat ons ouers het, en maatjies het, en mam of oumas en oupas, en dankie dat hy na ons kyk. Kom ons maak ons oë toe. Here, baie baie dankie dat u ons lief het, heel eerste lief gehad het. En Here, ons is dankbaar dat ons u kinders kan wees. Here, dankie vir die Bybel waar ons kan leer van Moses en hoe lief u hom gehad het, dat u omgekyk of na hom omgesien het en gekyk het dat alles regloop vir hom. Al was die Farao so 'n nasty, terrible koning om kinders te wil doodmaak, maar u het dit nie toegelaat nie. Here, ons vra dan dat u ons sal beskerm altyd, altyd Here. Ons het u lief en ons is dankbaar, u is ons koning. Amen. Nou ja, maats, arrivederci, en onthou, luister na mama en papa, kyk na die wêreld, kyk na die diere, want die Jesus het dit vir ons gegee. Mooi. Sien julle volgende keer maats. Nou ja, Tjokusa, gaan ons weer het probeer. Hehehe, kom ons draai. Jy moet hom nou eet. Is jou raai? Kom ons gaan. Oh, my genade. Oh, my genade.